Goeiedag elkeen, ek groet u in Jesus naam, baie welkom by ons audio broodbreek en ek wil met u kom gesels oor ek is moeg vir my lewe, toch daar is hoop. Ek denk elkeen van ons het al hierdie gedagtes een of ander tyd in ons lewe ervaar en baie het dit ook al oor hulle lippe laat vloei soos water wat wanneer ons dit uiter, ek is moeg vir my lewe. Ek het al ryk mense en arme mense dit hoor sê en dit het my maar net weer eens gebring by die gedagte dat hierdie besoeker is nie een wat net in sekere klas of groep mense kom besoek nie. Dit besoek oud en jonk ongeag jou afkomst. En wanneer een mens hierdie dinge ervaar in hierdie tyd waarin ek en jy leef, dan kan ons maar terug gaan na die skrif toe en dan gaan ons sien wat maar daar is mense wat ook hierdie dinge ervaar het, wat ek en jy deurmaak. En Rebekka was een van hulle. Sy het ook een tyd in haar leven gehad, wat het nie vir haar lekker was nie. Sy het een bekommernis gehad oor haar seun Jakob, sy leven. En ook so verduidelik die skrif het daar in Genesis 27, 46, waar sy sê, ek is moeg vir my leven, vanwe die dogters van het, as Jakob een vrou neem by die dogters van het, soos hulle is, dan sê sy so, uit die dogters van die land, waarvoor lewe ek dan? Vriende, die hart van een moeder en een vader, oor die welsing van hulle seuns en dogters, is een baie belangrike area in een mens se siege, daar waar jou denke is, en die invloed van die gedagtes waarop een mens bou, kan vir jou bring by die plek wat vir jou sê, ek is moeg vir die lewe. Nou vriende, ons moet ons nou nie godsdienstig hou binnen in hierdie areas nie, en die gedagtes kom regtig waar en besoek een mens beslis. Ek was ook al een paar keer al besoek deur hierdie gedagtes, en ek het ook al gesê in my lewe, ek is moeg vir my lewe. Heere, kom vat my sommer maar eenmaal en doen dit maar net sommer so gauw as moontlik, maar Heere, doen dit in my slaap, want Heere, ek wil dit nie op 'n ander manier sterf nie. Jy sien, dit is die manier ons, soos ons kom binne in hierdie toestand, maar dan wil ons nog steeds vir die Vader voorskryf hoe en wat hy moet doen. Die feit van die saak is dat ons onsmakelike dinge ervaar hier op aarde. En dan is daar ook hierdie dinge wat met een mens gebeur, wat nie moes gebeur het nie, wat totaal buiten die wil van God is en was. Ons siel word aangeraak tydens hierdie gebeure en dan is daar een fisiese optrede, wat dan vrug dra, en daar die vrug kom nie van die Here af nie. Dit is een sondige vrug. Dit is soos een lig wat nie afgeskakel word nie, jy kry dit nie afgeskakel nie, dit brand reg deur die donkerste nacht, dit lig en dit bly lig, die lig bly skyn op daar die teersaak, die probleem, op die gedagtes van die hart. Dan sê ons, Here, jy sien dan wat ek ervaar, waarom my nog dan laat lewe? Jy sien baie mense, wat ook tot by die punt van selfmoord gekom het, het ook hierdie gedagtes gehad, wat hulle nie meer kon verwerk nie, en alles het te veel geword, en die mens kan hulle nie oordeel rondom dinge nie, vandaar ken God die saak wat daar plaasgevind het. Job vervloek sy geboortedag, na al die vreselike rampe wat hom getref het, en sy emoties en sy sielsake word diep aangeraak, en Job het self gesê daar in Job 3 vers 20 en 21, waarom gee hy, dis die Here, waarom gee die Here lig aan die ellendige en lewe aan die wat verbitterd is van siel, wat wag op die dood en hy kom nie. Jy sien hierdie is 'n baie, baie diep emosionele ervaring wat Job ook gehad het. Prediker 2 17 sê, ek het die lewe gehaat, alles is te vergeefs en in gejaag na wind. Ken jy dit? Ek kan vir jy ook sê, Naad, ek was ook al daar gewees, op daar die punt
op daardie brink. Ek weet ook waarvan ek praat, wanneer ek met u gesels in kort oor hierdie gedagtes. Maar daar is een ding, daar is hoop in God. Ons lewe is kosbaar. En selfs wanneer jou lewe uit mekaar uitval, vriend en vriendin, dan is daar nog steeds tyd om te kan sê, Oké, Here, open my oë in hierdie tyd, want ek weet nie wat om te doen nie, maar ek weet dat U is my God. Kind van God, besef jou posisie. Dit is baie belangrik om te besef wie ek as individu in Christus is, nadat die skrif my verklaar daar in 2 Korintiërs 5:17, dat ek 'n nuwe skepsel is. Dit het nou tyd geword dat ons ook, ek glo dat dit het al baie oor die lippe gekom, om net vir die Here te sê, Here, dit is U wat my siel gered het, en dit is U wat my soos 'n brandende hout uit die vuur uitgeruk het. Vader, ek is nou 'n gevangene van Jesus Christus. Ek wil vir u sê, vriende, daar is hoop, soos daar die Jesaja 43:1 vir ons verklaar, dat wat die Here is, u ken my by die naam, en ek is die eiendom. God is u maker, hy is u man, en jy is sy eiendom vandag. En ons weet ook precies dieselfde wat die Here daar aan sy volk gesê het, soos in Jeremia 29:11, het hy vir hulle gesê, dat hy het 'n plan vir hulle lewe. God het 'n plan vir jou lewe ook, my vriend en vriendin, ongeag wat jy ervaar. Psalm 62 vanaf 6 tot 8 verduidelik ook vir ons, dat die Here sê, is my verwagting, my toevlug. Wanneer jy in daardie spasie van jou lewe kom, wat jy net sê, dat jy het nou genoeg gehad, en ek is moeg vir die lewe, dan moet jy besef vandag, dat die Here het, 'n plan met jou lewe, daar is 'n verwagting wat jy moet hê, en jou toevlug moet jy God maak. Exodus 14:14 verduidelik vir ons, dat die Here sal vir ons stry. Jesus het dan self vir ons gesê, dat, baie, baie mooi daar in Johannes 28:20, dat hy is met ons, tot aan die volleinding van die wêreld. So vriende, waarom is ons moeg vir die lewe? Waarom? Omdat in meerderheid gevalle, dit is oor hoe ons graag dinge wil hê. Ons wil 'n happy ending hê, volgens ons eie geskrewe. U sien, Rebekka se mismoedigheid wat sy ervaar het oor die ander vrouens wat dalk haar kind kon besoedel het, het tog niks gebaat nie. God het nogtans gedoen wat hy wou doen met Jakob se lewe, alhoewel Jakob ook wederstrewig was, maar Jakob het deel uitgemaak van wat ons vandag nog bely om te sê, die God van Abraham, Isak en Jakob. Ons moet by die plek kan kom om oor te gee. Job het ook hierdie verandering van hart ondergaan, en hy het by daai plek begin om vir sy vriende te bid, ten spyte van wat hy deurgemaak het, ten spyte daarvan dat hy ook moeg vir sy lewe was. God het hom onderrig, en Jakob was gewillig om te leer. 1 Petrus 1:3 sê vir ons, die Vader het ons deur Jesus Christus die wedergeboorte geskenk tot 'n lewende hoop. Wat 'n kragtige woord is hierdie nie. Ons het 'n lewende hoop, ook in ons tye van nood. Ons lewenslyn is die Here Jesus Christus, nou en tot en met sy wederkoms. Vriende, al is u moeg vir die lewe, al voel u dat alles uit mekaar uitval, wil ek nogtans vir u sê, daar is hoop. God ken u by u naam, en u is sy eiendom. Druk deur, hou vas, moenie laat los nie, want God gaan jou nie laat los nie. Jy het 'n doel en 'n rede vir jou bestaan hier op aarde. Maak jouself vas aan die onderwysing van God, en jy sal verbaas staan. Jy is God se eiendom. Mag die Here u ryklik seën. My naam is Heinrich Bester, leraar by die Interkerk Evangelisasie Woordskool.
As die dienste verlang, kontak my gerus by 071-608-4767. Groete.